Hallo julle, ek het gou gedink om 'n video te maak om vir jou te wys hoe om by jou bestelling uit te kom. So in jou e-pos gaan jy 'n boodskap kry en as jy daarop druk, gaan dit so lyk. Dit sê download link, jy klik op dit. Dan gaan ek dit hier download. Dan gaan ek dit oopmaak waar dit gedownload het en dan sal jy sien die bladsy lyk so. So op hierdie bladsy is daar 'n paar skakels, maar die skakel wat jy wil hê is hierso. Hier in groen verduidelik ek vir jou hoe om vir jou 'n kopie van jou dokument te maak sodat jy dit kan aanpas, maar as jy op die skakel druk, dan maak dit vir jou die vraestel oop, maar jy kan nie enige iets hier verander nie. Dit sê request edit access. So dan gaan jy hierbo na file toe, jy druk op dit en jy sê make a copy, en wanneer jy 'n kopie gemaak het, nou gaan jy dit kan aanpas. So byvoorbeeld. Ek wil ook vir jou wys gou, as jy na jou ek net gou-gou. Ek wil net vir jou wys waar gaan jy dit andersins kry. So ek is nou hier in my Gmail en dan druk ek hier regs bo. Ek gaan na my Drive toe en dit is die boonste, dit sal die boonste ding in jou Drive wees. So dit gaan altyd beskikbaar wees. Jy hoef dit nooit te stoor nadat jy veranderinge gemaak het nie. Dit sal beskikbaar wees en dan kan jy dit ook van hier af druk. Jy kan van hier af ook 'n PDF maak om dit te druk of net gewoonweg druk hier aan die onderkant. Goed, ek hoop dit help.